Alright, so ek het gisteraand 'n video gepost, toe kry ek hierdie comment en ek gaan dit nou as 'n goeie geleentheid vat net om vinnig hieroor te praat. Eerstens baie dankie, ek waardeer dit. Ek voel vir bodybuilding het ek sover nog 'n okay fisiek. Ek moet nog baie verbeter, baie groei, maar dit sal kom met tyd. Ek is al tevrede met wat ek al bereik het. Natuurlik, daar's nog baie dinge wat ek wil doen met my fisiek, maar dit sal, soos ek gesê het, met tyd verbeter en dit gaan net baie lank vat. Maar daar's net een ding wat jy moet onthou. Hierdie is hoe ek gelyk het in graad 10. Ek doen hierdie al baie lank en ek weet ek het nou al gegroei. Nou ek weet hierdie foto is van ver af, maar jy kan sien my bors, my arms, my skouers, veral my bene het oor die jare baie gegroei. Maar jy sien, dis waar ek die klem wil opsit, oor die jare. Ek het nie die beste muscle genetika nie. Ek probeer al baie lank om groter te word en ek voel ek raak nou actually eers weet meer groter in terme van bodybuilding. Dit vat lank, mense. Baie mense voel ek wil graag so lyk, ek wil dit doen, ek wil dat doen. Maar die punt is, jy gaan permanent voel jy wil so lyk of jy wil dit doen as jy nie gaan begin nie. Sodra jy begin en daaraan werk, gaan jy klaar stap in die regte rigting wees. Ek wys nie nou my fisiekfoto's of my progress goed om te brag nie. Nee, ek wys net, dit vat lank. Natuurlik, ons mense wat al minder tyd as ek geoefen het, wat al groter is as ek. Dis nou maar net hoe die lewe is. Jy kan net werk met wat vir jou gegee is en jy moet dankbaar wees daarvoor, want party mense is minder bevoordeel as wat jy is. En ek verstaan as die ou soos is die, ek bedoel en ek is 'n kompliment. Ek verstaan. Hy sê ek het 'n goeie fisiek en hy wil graag so lyk. Maar die punt is, ons almal lyk anders en jy kan net bereik wat soos jy wil bereik as jy elke liewe dag probeer. Jy kan nie net 1 of 2 dae of 'n week selfs net oefen en verwag ek moet nou anders lyk nie. Nee, dit vat lank. En die beste tyd om te begin is vandag, want as jy elke keer gaan sê môre, gaan 'n dag nooit kom nie. Die toekoms is nie beloof nie. So jy moet vandag al begin as jy graag, jy weet, jou doelwitte wil bereik.